My ontdekkingsreis, geskryf deur Bevan Boggenpoel. Ek het my emosies genadeloos soos 'n perd gery. Vinnig verstry, dan beklei. My gedagtes sonder twyfel was my resiesmotor. Toe word my probleme al hoe groter. In my tienerjare van donkerte het ek na myself gesoek. Voor die lig was ek 'n donker hoek. Toe het my emosies en gedagtes wat my voorheen sou verblind, op my ontdekkingsreis 'n skilpad gevind. Wat my uitkyk op die lewe betyds laat besef, daar is 'n beter manier om mens lewe te leef. Stadig het ek my unieke self gelukkig ontdek en sodoende was ek tyd gegee om die ou wonde te lek.